Hoe lamsakkig ons eintlik geword het, dat ons nie eens ons oorwinningsfeeste, ons geloftes wat ons aan ons Skepper gemaak het, met trots kan nakom nie. Dis asof ons nie trots mag wys nie. Dat ons in hierdie tyd waarin ons lewe nie meer ons eie mag nastreef nie. Dat ons nie daardie historiese en volkgerigte platform kan gebruik om ons mense te motiveer ten opsigte van 'n baie onsekere en duistere toekoms nie. Dat ons dit moet ignoreer en moet praat oor die geskiedenis. My antwoord was baie eenvoudig. Gisteroggend het ek laat weet en gesê, wel, as julle 'n historiese les wil kry oor Bloedrivier, kry enige geskiedkundige om dit vir julle te vertel. Maar 'n paar goed doen ek nie.